Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom vanoggend hier saam met ons. Ek hoop dat dit vir ons almal 'n wonderlike ervaring sal wees. Ons is by Palm Sondag en Palm Sondag lei dan eintlik Groot Lijdensweek in. En dan is ons by Donderdag aand wat Wit Donderdag is en ons nagmaal vier en dan het ons Goeie Vrydag, Stil Saterdag en dan kom ons uit by Opstandings Sondag. So dit is hoe ons week lyk. Donderdag aand is 7:00, soos gebruiklik. Julle weet ons doen dit in as 'n donker nagmaal en dan Sondagoggend is ons opstandingserediens wat wit is en vol loflieder is. Goed, so ons is vanoggend by Palm Sondag en dan gaan ons aan met die Groot Lijdensweek. Goeiemôre vanoggend. Net baie dankie dat jy vanoggend by ons is en dat jy ons gaan begelei. Broers en susters, verder is hier nou nie veel nie. Julle lees alles hier agter van ons buitelug film aand en van die noodspens en van ons kampgeleentheid en alles wat daarmee saamgaan. So ek vra net as julle wil gaan kamp, moet julle maar spring om julle name op die lys te kry. Julle kan dit op 'n paar maniere doen. Ek glo die lys is net daar in die kantoor vanoggend, so jy kan jou naam daar kom opsit. Jy kan die gemeente se nommer net WhatsApp en vir Michelle daarop sê dat jy sal graag wil deel wees en jy sien die deposito is R500 sodat ons net al ons bespreking kan bevestig daarby. Ek dink dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees, so kom kamp saam met ons asseblief. Goed, al die ander goeders is daar. Net seker maak is daar iemand wat hierdie week wat vorentoe is. Loop wat vir jaar. Sien maar hartlik ek nou vir die selfstokkies want hy is dan binne. Marie, kan ek maar vir jou as stokkie bring? Sy het my opgesteek het, nie? Ja. Nou mag jy jou nou vat. Ouma het geweier om sy dit te vat die vorige keer. En hierdie volgende Sondag, toe staan ek so baie op en ek vat hom so op sy skouer terwyl ek met iemand agter hom praat en hom sy oë gesien het. Broers en susters, hierdie paar vakansie dae wat ons het met ons heerlik rus en geniet, want ek kan julle beloof as April maand so na sy einde kan toe gaan en Mei maand dreig om aan te breek, gaan ons baie besig raak. So, waarsku julle almal, drink julle vitamiene, drink julle ysterpilletjies. Ons gaan nog hard werk, maar ons gaan nog lekker werk. Kom ons word so vir 'n oomblik stil en dan begin ons met ons toetredelied. Halleluja, Jesus Koning, dit is 176. Ek sien hy is nie hier op die blaadjie nie, dis verskriklik. So dis liedboek 176 wat ons nou sing om 2 keer. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. Ons sing as ons toetredelied, lied 176. Thank you.
saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien en red hulle. Kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing in die 393, een van ons lijdensliedere, daar die eerste en die vierde. Eens en vir altyd verlos. Hy lewe vir altyd om vir hulle by God in te tree. Vir ons was so 'n hoëpriester nodig, een wat heilig, skuldeloos en sonder smet is. Verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog oor die hemele. Een wat nie soos die hoëpriesters elke dag offers hoef te bring, eers vir sy eie sonde en dan vir die van die volk nie. Hy het immers eens en vir altyd 'n offer vir die sondes gebring, toe hy homself geoffer het. Kom ons bely hierdie vryspraak en die Here in die 514. Thank you.
Heere ons God, terwyl ons onsself nou voorberei om uit die woord te hoor, daarna te luister en dit ons eie te maak, strek ons gedagtes ook verder as vandag. Strek ons gedagtes in hierdie week in, wat ons die groot lydensweek noem, waar ons ook saam met hierdie pad loop, die pad deur Jerusalem, na Golgotha, en uiteindelik na die opstanding. Dankie Here, dat ons vanoggend met daardie gedagte en met daardie beelde in ons kop mag vra dat U vir ons sal begelei. Here, ons het genoeg rede om dankbaar te wees. Ons het oor genoeg rede. As ons vir oomblik stil staan en erns maak met hierdie pad wat U geloop het. As ons gaan stil staan by die kruis maar verder kyk en die oop graf sien, dan staan ons verwonderd. Dan staan ons met die klein bietjie geloof wat ons het en Here, al wat ons kan sê is, wees my genadig en versterk my geloof. Leer my Here om elke dag vanuit hierdie krag wat die opstanding bring te leef. Om na my wêreld te kyk en daarna te kyk soos wat U daarna kyk. As die skepping, as die plek en die mense vir wie U baie lief is. As die plek waar U genade so nodig is. Waar U oë moet wees en die hande werk en waar U kinders U moet dien. En gee Here vir ons die insig om te verstaan wat dit beteken. Wat dit beteken om uit geloof alleen te leef en op U te vertrou in alles. Om toe te laat dat U ons toekoms vir ons teken en uitlee. Om toe te laat Here dat U wil ook in ons lewens geskied. Wil U met ons wees in hierdie oomblikke. En wil U vir ons elkeen die insig gee om te verstaan wat dit vir ons beteken. Om hierdie pad te loop wat 2000 jaar se mense en gelowiges al geloop het saam met U. En hoe dit in ons tyd en in ons oomblikke vir ons betekenis kry. Dankie dat ons dit mag vra. Dankie Here dat ons weet die Gees is met ons. Die Gees begelei ons. U sluit vir ons die woord en die lewe. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Broers en susters, ons lees vanoggend 'n gedeelte wat eintlik kom net voordat Jesus Jerusalem ingaan. En die gedagte is dat 'n mens die hele proses sal onthou. Alles onthou wat net voor dit gebeur het en toe is hy Jerusalem in. En dan die pad loop saam met hom in die groot lydensweek. Maar voordat Jesus Jerusalem ingegaan het, was hy eers in Jericho. En in Jericho het hy die blinde Bartimeus raak geloop en het hom genees. Daarna kom hulle in Jericho aan. Toe Jesus en sy disippels en 'n aansienlike menigte weer daarvandaan verder gaan, sit daar 'n blinde bedelaar, Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Toe hy hoor dat dit Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep, Jesus seun van David, ontferm U tog oor my. Baie mense het met hom geraas en gesê, hy moet stil bly, maar hy het al hoe harder uitgeroep, seun van David, ontferm U tog oor my. Jesus het gaan staan en gesê, roep hom nader. Hulle roep toe die blinde man en sê vir hom, hou moed, staan op, hy roep jou. Hy het sy bootkleed net daar gelos en opgespring en na Jesus toe gegaan. Jesus sê toe vir hom, wat wil jy moet ek vir jou doen? Rabboni, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jesus sê daarop vir hom, jy kan maar gaan, jou geloof het jou gered. Dadelik kon hy sien en hy het op die pad agter Jesus aangegaan. Ons lees vanoggend tot so ver, die woord sê vir ons, ons is baie gelukkig, as ons hierdie woorde ernstig opneem, dit oordink, en dit deel van ons lewe maak. Hierdie baie, baie belangrike vraag, wat Bartimeus op die hart gehad het, Here, laat my sien.
dat ek tog net kan sien. Nou soos ek gesê het, Jesus is op pad hier Jerusalem toe. Ons weet, en Jesus het geweet, wat dit beteken om hierdie pad te loop van Jericho af en Jerusalem in. En op die eerste dag in Jerusalem in, tot by die tempel, waar hy gaan kyk het wat daar aangaan. En toe daarop volgend het hy die tempel gereinig. Maar terwyl hy op pad is, as hy hier deur Jericho, en is hierdie skare mense om hom. Julle kan dink, dis omtrent 'n prosesie, nie? Dis 'n besige saak. Met hierdie mense, dis 'n opgewonde praatry, en die mense gaan aan. En hier sit Bartimeus langs die pad. En hy hoor die mense sê, dis Jesus van Nazareth. En wat kan hy doen? Hy roep. Hy roep na die Here en hy sê, die Here moet hom tog hoor. Die Here moet tog hom oor hom ontferm. En in hierdie geroesmoes, in hierdie beweeg en hierdie besig wees, hoor Jesus dit. So wat hy elke keer nog iemand gehoor het, of gevoel het, of ervaar het, dat iemand hom nodig het. En hy gaan staan stil en hy sê vir hulle, bring hom vir my. Dit tref 'n mens nogal met hoeveel oorgawe hierdie Bartimeus moes roep, sodat die Here hom in hierdie geraas kon hoor. Dat die seun van Dawid, en daarmee saam, outomaties die titel Messias, tog hom sal hoor. En die mense sjoes hom, hulle sê vir hom, bly stil man, hy laat hom nie afsit nie. Hy roep, sodat die Here hom kan hoor. En dan as die Here gaan stilstaan, dan skielik verander hulle ook. Hulle sê vir hom, nou moet jy moed hou. Gaan nou uit jou geroep. En aardig moet die mense om hom optree, nie? Eers maak hulle hom stil, man moet hom nie pla nie. En dan as Jesus tyd maak vir hom, dan sê hulle, nee, maar jy moet moed hou. Gaan daar na hom toe. Oor en oor sien die mens ook, dat hierdie skare mense om Jesus, is regtig hulle waai soos takke in die wind. Dan is hulle hierdie kant, dan is hulle daar die kant. Jy sien dieselfde gebeur as Jesus Jerusalem ingaan. Hulle juig en hulle gooi pantakke en hulle gooi hulle klere op die vloer. En hulle sing liedere, oorwinningsliedere. Want hulle glo, hierdie is die intog na die troon toe. Hierdie is die letterlike seun van Dawid. Hulle Messias soos wat hulle hom wil hê. En nie soos wat God bedoel het nie. En dan, as dit nie gebeur nie, as Jesus nie is wat hulle dink hy moet wees nie, dan draai hulle teen hom. En dan is dit dieselfde mense wat skree, kruisig hom. So, 'n mens moet jouself nooit gaan meet aan die skare mense hier om Jesus nie. In hierdie geval, hier waar ons met die binnenkring van disciples te doen het, met die skare mense om en die randfiguur, is dit die randfiguur wat vandag vir ons die waarheid ontsluit. Wat ons iets vertel, wat ons moet onthou en wat ons deel van ons eie lewe moet maak. Jesus neem van hom te sien. Jesus sê vir hom een ongelooflike ding. Hy sê vir hom eers, jy kan na my gaan. Jou geloof het jou gered. Nou moet julle onthou dat Bartimeus het sonder sy bokleed opgespring. En vir 'n randfiguur, vir 'n ou wat gebedel het om aan die lewe te bly, is daardie bokleed sekerlik een van sy kosbaarste besittings. Maar hy is so meegevoer met wie hom roep, dat hy skoon vergeet van hierdie baie belangrike stukkie klere van hom. En dan, as Jesus vir hom sê, jy kan maar gaan, jou geloof het jou gered, waarheen gaan Bartimeus, al agter Jesus aan. So het is nie net sy roep na Jesus, wat vol verwagting was nie. Hierdie verwagting, hierdie geloof, bewys hy weer 'n keer, as hy eenvoudig net dan verder agter Jesus aangaan. Hy vat die tyd om terug te draai nie, hy stap onmiddellik saam met Jesus. Dis geheel en al oorgawe aan sy kant. Hier is 'n ander vergelyking wat 'n mens hier moet maak, en ons moet so treetjie terugstap na 'n oomblik waar Jakobus en Johannes
vir Jesus ook 'n vraag gehad het, ook 'n versoek gehad het. En hulle het vir die Here gevra, as hy eendag op die troon sit, kan ons maar links en regs van hom sit. Sit dit nou teen die versoek, hierdie versoek met oorgawe, wat Bartimeus gehad het. Bartimeus, sy versoek, sy uitroep na die Here, kom uit die plek van nood. Kom uit die plek van, hierdie is die Messias. En as daar een is wat my kan help, dan is dit die Messias. Teenoor hom, daar het nou Jesus vir die eerste keer ontmoet, hy het gehoor Jesus gaan hier verby. Hy het al gehoor van Jesus, maar nou kom Jesus hier by hom verby. Maar teenoor hom, die disciples, wat nou al vir 3 jaar saam met Jesus stap, wat van hom geleer het, wat deur hom onderrig is, wat ooggetuies was van alles wat Jesus gedoen het, hom in sy sterkste en sy swakste oomblikke al gesien het, gesien het as hy besig is om die hele skare te leer, en gesien het as hy weg terugtrek en sê hy moet gaan bid, en hy moet gaan rus. Hierdie mense wat hy voorberei om sy volgelinge te wees, om sy werk voor te sit as hy nie meer daar is nie. Hierdie ouens kom en hulle sê, Here, as hy nou uiteindelik al die mag in die hande het, en hy sit daar op die troon in Jerusalem, ag asseblief deel daar die mag met ons, dat ons tog die belangrikste raadgevers wees, en alles ontvang wat ons dink ons kan kry. Kan julle hoor? Dit kom by hulle uit 'n plek van selfsug. Uit 'n plek van ons verstaan glad nie wie hy is nie, maar ons sien hier 'n geleentheid. 'n Geleentheid om iets vir homself te gryp. So menslik selfsugtig as wat kan kom. Teenoor hulle, die uitverkose disippels, staan hierdie randfiguur. Hierdie man wat niks het om aan te bied nie. Hierdie vuil bedelaar. En al wat hy doen is, hy roep, hy sê, Here, ontferm my oor my. En die Here gee vir hom wat hy vra, maar hy gee nie vir die disippels wat hulle vra nie. En die vraag is, ons moet uiteindelik gaan vra van onsself, hoekom? En die antwoord is redelik eenvoudig. Hierdie man het besef, dat hy die Here nodig het, en dat het net die Here is wat hom kan help. Die disciples het hier waar hulle langs Jesus stap, nog nie 'n faal benul, waaroor dit regtig gaan nie. En is hier die blinde, vuil bedelaar, wat sonder sy bokkleed opspring en agter Jesus aangaan. 'N Beter voorbeeld van geloof, as hierdie ouens wat al 3 jaar saam met Jesus stap. En dit gryp 'n mens nogal bietjie aan jou hart, om te besef, daar sekere karaktereienskappe van 'n volgeling van die Here, waarby ons nie kan verbygaan. En die eerste daarvan is, om jou afhanklikheid van die Here te besef. Om te besef, jy is en jy bly afhanklik van die Here. Dis net sy genade of niks. Jy kan nie vir jouself hier troontjie bou, waarop jy gaan sit, en jy kan nie dink, ek verdien hierdie nie. Die Here het nie nodig om vir jou genadig te wees nie. Die Here het nie nodig om ons raak te sien nie. Hy het nie nodig gehad om hierdie pad te loop, wat by die verskrikking van die kruis sal uitkom nie. Hy kies dit, ter wille van ons. En dan vra hy vir ons, kies my. Maar dan is daar 'n gesindheid en 'n stuk verantwoordelikheid wat daarmee saamgaan. Dat jy sal besef, as jy die Here kies, kies jy 'n lewe in afhanklikheid van sy genade. Kies jy 'n lewe van loop agter hom aan, van kruis dra. Van verantwoordelik wees dat jy 'n stem is, 'n hande is en voete is in diens van die Here. Jesus Christus, ons Here, en dat het nooit anders mag wees. Die laaste wonder van Markus is baie simbolies. Dit wil vir ons sê, die disciples is nog blind, maar die Here genees die man, maak sy oë oop,
sodat hy daardeur al die volgelinge van die Here sy oë kan oopmaak. Jesus het gekom om ons van ons blindheid, ons eie geregtigheid, ons kyk net na onsself om dit van ons te verlos. En ons oë oop te maak vir wie hy is, vir wat sy plan is en vir wat ons aandeel aan hierdie plan is. En moet ons dit aangryp met dieselfde verwondering en met dieselfde energie as wat Bartimeus dit gedoen het. Eintlik behoort elkeen van ons elke oggend op te staan met die gebed in ons hart: Here, o, dan laat my net sien. Laat my sien vandag, Here. Laat ek sien waarmee U besig is. Laat ek insig hê oor wat U in my lewe besig is om te doen. Wat U in hierdie wêreld besig is om te doen. En laat ons met dieselfde energie daaroor praat soos wat Bartimeus uitgeroep het en met die Here gepraat het. Toe Jesus by Jerusalem kom, toe vat hy die donkie en hy stap Jerusalem, ry Jerusalem binne en om hom stap al die mense in. En hulle sing liedere, hulle sing onder andere Psalm 118. Maar hulle het nie 'n faal benul wat hier aan die gebeur is nie. Ek is baie seker Bartimeus het saam ingeloop, maar hy het nie aan hierdie gejuig deelgeneem nie. Want op sy hart het daar iets gelê. Iets wat hy kon sien wat die ander nie kon sien nie. Omdat hy van sy blindheid fisies en geestelik genees was op daardie oomblik, het hy geweet dat hier meer aan die gebeur is as die seun van Dawid wat Jerusalem ingaan om die troon van Dawid in Jerusalem op te eis. En Jesus stap in die tempel in en hy vererg hom vir wat van die tempel en van aanbidding van God gebeur het. Hy vererg hom vir die blindheid wat daar onder sy mense is. Dat hulle nie kan sien, hulle is besig om verkeerd te doen. Dat hulle nie kan verstaan, dat dit nie is wat God van hulle vra nie. Dat hy van hulle toegewyding en gehoorsaamheid en afhanklikheid vra. En dat hulle besig is met alles behalwe dit. Dat hulle eintlik besig is om ook die randfigure van die samelewing weg te jaag by die tempel. Hulle is besig om te besluit wie kry die genade van die Here en wie nie. En broers en susters, 'n volgeling van die Here besluit nooit self wie verdien die Here se genade en wie nie. Daardie besluit, daardie verantwoordelikheid lê by die Here alleen. Wat is ons verantwoordelikheid? Ons verantwoordelikheid is om in afhanklikheid van die Here elke dag so te leef dat mense kan sien die koninkryk van God het tot by ons gekom. Ons verantwoordelikheid is om die Here Jesus so te dien en agter hom aan te loop dat mense hom sien en nie ons. Met ander woorde, daar moet by ons gesindheid van afhanklikheid wees. Ons moet gehoorsaam wees. Ons moet vertrou. Ons moet die Here se naam leef, sodat ander iets van hom kan raak sien. Iets van hierdie knag van God, wat hierdie pad gehoorsaam loop. Wat weet, toe hy Jerusalem ingaan, daar moet verskriklike goed gebeur voordat hy weer uit Jerusalem uitgaan. Jerusalem word vir hom die simbool van waar God die mens kom ontmoet en waar God sy genade kom bewys en waar God oor die sonde oorwin. Dis wat in Jerusalem gaan gebeur. Dis die verwagting wat ons leef, wat nie en die mense rondom hom geleef het nie. Maar broers en susters, Markus wil ook vir ons behalwe die beeld van blindheid
wil hy vir ons ook die pad as 'n karakter uitwys, as 'n beeld wat ons moet aangryp vir onsself. Hierdie mense het saam met Jesus geloop, hulle het nie geweet wat aan die gebeur is nie. Hulle sou agterna eers die insig ontvang en gereed wees om die pad verder te loop. Dis nogal wat Lukas baie mooi doen. Lukas wys Jesus se pad en die disippels wat se pad saam met Jesus begin. En Jesus se pad wat eindig op aarde en die disippels se pad wat verder gaan. En dis wat Markus ook doen. Hy maak vir ons die pad 'n geloofspad. 'n Pad van verantwoordelikheid en 'n pad van keuse. Want jy het 'n keuse om hierdie pad te loop saam met Jesus. Deur wat ook al op jou pad kom, in vertroue dat hy saam met jou op pad is. Pad van gehoorsaam wees. Pad van vertrou. 'n Pad van volharding. Want hierdie pad vra van jou baie. En jy moet leer om te vertrou en te volhard. Al kan jy nie sien wanneer die pad 'n draai maak of wanneer hy afsak of wanneer dit baie steilbult is wat jy moet klim nie. Disippels was saam met op pad, maar hulle was blind. Hulle het niks verstaan nie. Nie van sy messiaskap nie, nie van sy koninkryk nie en definitief nie van die regte afspraak wat hy in Jerusalem gehad het nie. Sentlik hulle wat moes smeek, wat Bartimeus gevra het om te kan sien, Here. Om te kan sien en te verstaan en te glo. Maar hierdie weiering om verder te kyk as die aardse, hierdie onbegrip van hulle het hulle blind gemaak. Hierdie gedagte dat hulle kan besluit waarmee God besig is en nie luister na wat God vir hulle sê nie, dit het hulle blind gemaak. Blind vir dit waarmee God besig is. En as ons vandag bid, Here, laat my sien, dan moet jy bereid wees om te glo omdat jy kan sien. Dan moet jy bereid wees om te vertrou en gehoorsaam te wees. En die verantwoordelikheid wat die Heer op jou plaas op te neem en daarmee te gaan leef. Om te kan sien is 'n baie diep ding wat jy vir die Heer vra. Dis 'n ding wat vir jou gaan dwing om in absolute volharding en vertroue te leef. Om te kan sien beteken dan, jy mag nooit weer sê, jy kan nie glo nie. Want jy kan sien, waarmee die Here besig is. Blinde Bartimeus is die voorbeeld van 'n ware disipel. Hierdie randfiguur plaas Jesus skielik in die middel. Hy gebruik die randfiguur om vir hulle en vir ons iets te leer. Maar broers en susters, daar is ook 'n doel hoekom hierdie randfiguur in die middel geplaas word, behalwe om ons van die blindheid en van die pad te leer. Hierdie randfiguur, wat eers deur almal gesjoes word, en toe Jesus aan hom aandag gee, toe skielik is hy goed genoeg en sê hulle, nee maar jy moet moed aan. Hierdie randfiguur wil ons iets leer van ons eie lewens. Dat ons nie so besig met ons eie pad sal wees, dat ons al vergeet van die mense wat in ons wêreld randfigure is. Hier op die rand bly sit, waar niemand hulle raak sien en niemand omgee nie. Jou verantwoordelikheid as gelowige, as iemand wat sien, is om ook randfigure raak te sien. Is om ook te besef dat daar baie mense is wat smag om die Here te kan sien en te kan hoor. Om iets van sy genade te beleef. En dan stuur die Here ons op hierdie pad. En hy sê, gaan deel my genade met hulle. Kom ons maak ons oë oop.
En ons sien die geleenthede raak, die eenvoudige geleenthede wat ons het, om dit wat ons sien, en dit wat ons glo, en dit waarin ons volhard, om dit met ander te deel. En iets van Jesus' genade, van sy menswees, van hierdie absolute geskenk wat ons ontvang het, om dit vir oomblik met iemand anders te deel. As Jesus nie by Bartimeus gestop het nie, het Bartimeus daar bly sit, verlore en sonder hoop. Maar is omdat Jesus gestop het, dat Bartimeus 'n heel ander lewe ontvang het. Nou dink julle dit is moontlik dat die Heilige Gees deur 'n enkele woord of twee, of 'n klein daad van liefde, wat 'n gelowige teenoor 'n randfiguur bewys, dat die Here daardie mens se lewe ook kan verander. Natuurlik kan hy. En as hy ons stuur na mense toe, dan moet ons bereid wees om gehoorsaam te wees, en te luister, en te doen wat die Here vir ons vra. Kom ons sluit af, broers en susters, en ons bedink net vir 'n oomblik hierdie pad van 'n gelowige. Jy bid elke oggend en jy vra, Here, laat my sien. En dan gee die Here dit vir jou, gee vir jou insig. Hy leer jou om eintlik op twee maniere te kyk. Jy kyk hier na jou eie lewe en wat hier dan gebeur is. En jy kyk ook rondom dit, na die groter werklikheid. Die groter beeld wat die Here jou toelaat om te sien. Want hy laat jou sien dat hy hier is en dat hy betrokke is en dat hy saam met ons op pad is en dat hy nog lank nie hierdie skepping en die mensdom aan homself oorgelaat het nie, maar dat sy hande hier is en dat hy besig is en dat hy sorg. En dan vra hy vir jou om hierdie pad te loop. En dis 'n pad van afhanklik wees, van leef uit sy genade, van gehoorsaam wees en om verantwoordelik vir jou geloof te leef. Dis wat hy van jou vra. En dit beteken dat jy nooit weer kan sê, ek kan nie glo nie, ek kan nie sien nie, want die Here laat jou sien. Jy kan nooit weer tree teruggee en sê, Here, ek verkies om nie te weet nie, om nie die insig te hê nie. Nee, want die Here begelei vir jou op hierdie pad en hy gee vir jou die insig. Jy het die raad en die bystand van die Heilige Gees om jou elke dag te begelei. En dan moet jy dit gaan leef met oorgawe, met dieselfde energie wat Bartimeus gehad het. Toe hy gevra het, Here, o, kan ek maar net sien. Daardie gebed met ons harte wees. Maar die oomblik as jy dit bid, dan aanvaar jy die verantwoordelikheid wat daarmee saamgaan. En jy kan net nooit weer terugtree en sê, Here, maar ek verkies om eerder onnozel te bly, om nie die insig te hê nie. Nee. Dan leef jy afhanklik en jy leef getrou en jy luister na die Here en waar hy na jou stuur. Ons kan nooit weer oor ons skouer kyk en terugverlang na daardie oomblikke wat ek niks geweet het nie, wat ek liewerster onnozel was en nie die insig gehad het om te sien hoe die Here in my lewe werk nie. Maar nederig en afhanklik loop ek hierdie pad saam met die Here. En dit maak nie saak of ek op hierdie pad gevra word om 'n kruis te dra of om iemand anders te op te tel en te help dra of om te bemoedig en om lief te hê hulle wat ek nie wil lief hê nie. En maak nie saak wat die Here van my vra nie. Ek doen dit want die Here het gehoor toe ek gevra het, Here, laat my sien. Mag ons in hierdie week wakker word elke dag met hierdie hoop in ons harte, maar ook met hierdie verwagting. O Here, laat my sien. Amen. Kom ons sluit ons oë in 'n dankgebed. Here ons God, wat 'n voorreg dat ons vanoggend
voor jy kan stil word en voor jy kan buig. En Here, dat ons ons stemme en ons harte kan gebruik om jy te aanbid. Wat 'n voorreg, Here, om vandag te kan besef. Ons kyk anders na die wêreld, want jy was hier in hierdie wêreld. En jy het die pad geloop, sonder dat jy ooit opgegee het. Sonder dat iets jy kon verhoed om uit te kom daar waar die Vader wou hê jy moes wees. En Here, daarvoor is ons ontsettend dankbaar. Dankbaar dat ons 'n leë kruis het om na te kyk. En 'n oop graf. En 'n dag waarop jy teruggegaan het na die troon in die hemel. En 'n dag wat jy verklaar het, ek regeer. Here, elkeen van ons sit met ons eie uitdagings, sit met ons eie vrese, is bekommerd oor goed wat ons nie graag met ander deel nie. En Here, U ken ons, U ken ons harte, U ken ook dit wat in ons donkerste oomblikke vir ons bang maak. En ons vra, Here, dat U vir ons ook lig sal gee, dat U vir ons sal troos. Here, daar waar herstel nodig is, bid ons vandag vir herstel. Daar waar mense vra het, bid ons Here, dat U hulle sal antwoord soos wat U wil, en dat U hulle sal versterk. Here, daar waar ons uitdagings het, waarvoor ons nie altyd die antwoorde het nie, daar vra ons vir U, om vir ons die pad te wys. En leer ons Here, om in afhanklikheid, en met 'n nederige hart, en met 'n bereidheid om in die voetspore te loop, elke dag te leef. Dit kan ons nie uit ons eie uit nie. Dit kan ons alleen, omdat U vir ons toe is, omdat U vir ons sterk genoeg maak, omdat U saam met ons gaan. Wees met ons, Here, elke tree. Lei ons in die genade, en help ons, Here, om reg te kies, om verantwoordelik op te tree, maar bo alles, uit genade alleen te leef. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Kom ons sluit af, broers en susters, in het staande. Ons sing vonk 268. Ons sing daar 4 verse. Ons begin met die keervers, en dan die vers, en dan die keervers, en ons sluit ook af met die keervers. Alles is vir die oor.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vang. Die Here is agter jou om aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus pleit vir jou. Die drie enige God is by jou, van nou af tot in ewigheid. Amen. Thank you.